Oor Daniel, een ding wat vir my uitstaan, ook my sis, is jou getuienis as gevolg van jou levensstijl, jou statuur. Jou getuienis, daar was een getuienis. Daar was so'n ontzaglike getuienis, dat dierig, ek wil sê, een generatie van 5 heidense konings, aan die einde van die dag, nie die einde van die ouse lewe nie, by 1 jaar, aan die einde van die dag, was die vrees van God het op hulle gekom, op alle heidense konings, en het hulle gesê, daar is net 1 God, en niemand mag iets sê teen die God nie, daar is net 1 God, en my gebed is, en my uitdaging tot jou is, dat strategiese mense in jou leven, strategiese mense met statuur, strategiese mense wat selfs sou afkyk na die Jesus wat jy dien, wat sou spot oor die Jesus wat jy dien, dat die vrees van God op hulle sal kom as gevolg van jou getuienis, as gevolg van jou statuur. In hierdie seisoen, waar al hoe meer die naam gemak word, waar al hoe meer daar een agenda is om die kerk stil te maak, om die woord volheid te deel daar buiten, om die woord volheid te deel, al hoe meer een agenda kom, wat is dit? God glo in jou, dat jy soos Daniel sal opstaan, en sal sê, dit is waarvoor ek staan, dit is wat ek glo, en maak jy saak wat nie, dit is wat ek glo, en vanuit daardie plek sal heidense konings, is dit nie Jesaja nie, nou het ek sommer dadelijk dan denk, Jesaja waar hy sê, en konings sal kom na jou stralende lig, sê die profeet Jesaja, soos wat jy staan in die naam van die Here, nie staan en ander eerstens veroordeel nie, ek gryp nou een punt hier so in die middel, van wat ek wil sê, maar Daniel toe die ander klomp, nou nie een antwoord kan kry nie, het hy nie gestaan en vingerwijs dade, toe hy die antwoord het nie. Toe het hy gegaan en gesê, moet nie die klomp doodmaak nie. Maar hulle was verkeerd, net hy het die antwoord gebring. Net hy die antwoord gehad. Maar nog steeds het hy gesê, moet nie hulle doodmaak nie. Ek het die antwoord. Maar die klomp hoort niks by die Here nie. Hulle dien nie eens die Here nie. Hallo? Maar hy het met so'n statuur opgestaan. Maar met een wete van, dit is nie ek nie, dit is God, dit is waar hy op een punt dan net sê, koning ek wil vir jou sê wie die antwoord gegeet, daar is een God wat hierdie type van antwoorde gee, daar is een God wat jou hoor, daar is een God wat reëel is, en my vraag is, maak nie saak wie dit is nie, as die grootste intimidasie teen jou wil opstaan, want hier is een boek wat praat van hierdie manne, en waar daar so'n ontzaglike intimidasie opstaan, en wat hulle die geleentheid gebruik, om nie te sê, joh, ek het een stuk vrees in my nie, maar waar hulle net besluit, ek staan vir wat ek glo, ek staan nie om te veroordeel nie, ek staan nie in godsdienstigheid om te veroordeel nie, maar ek staan, want ek het een respect vir my God, maak nie saak wat hy doen nie, maak nie saak wat ek verstaan wat hy doen nie, maar die krisis is, van ons in die verlede, nooit weer nie, en wanneer ek nie iets verstaan wat God doen nie, dan is het asof die respect en die vrees van die Here, dat my commitment tot God, net omdat hy God is, nie daar is, daarvoor, ek hou maar terug, want ek wil die dinge verstaan, en dit is asof in die verlede, daar betek hier hierdie ding is van, ek gee eer en ek gee lof, en ek loof om, omdat ek nou verstaan, of omdat daar antwoord gekom het, in plaas van, in my grootste frustratie, is my getuienis, dat ek God loof, as ek frustreer, al is ek, voel ek negatief, al voel ek depressief, al voel ek geïntimideer, al voel ek wat ook al, my getuienis, jou getuienis is dat jy daai geleentheid gebruik om te staan en te sê, God is een fantastiese God. Amen. Ek kan net hier stop. Daniel 1. Alright, die manne is gekry om die koning te dien, koning te help met 'n klomp dinge.
Vers 8. Nou is Daniel en zijn vrienden ook daar. Vers 8. En Daniel het hom voorgeneem om hom nie te verontreinig nie, met die spijs van die koning of met die wijn wat hij gedrink het nie. Daarom het hy die overste van die hofdienaars vergunning gevra dat hij hom nie hoef te verontreinig nie. Hy het hom voorgeneem. In die Engels sê dit, jy kan dit so neerskryf, he purposed in his heart. Die ander sê, vertaling sê, he determined in his heart. Die ander vertaling sê, he made up his mind. En ons probleem in die verlede, nie meer van vandag af nie, is we need to make up our mind. He made up his mind. Maak nie saak nou wat. Jesus hierdie fantastische geleentheid, Jesus hierdie paleis met hierdie fantastische klomp, wat net vir hulle gegee word, hierdie grand kosse en hierdie grand goeikies. En die wereld kan vir jou hierdie grand klomp goeikies voorsit, en hierdie fantastische geleentheid gee, en jy besluit, ek het my mind opgemaak. Ek sal nie myself gee vir iets, wat my hart of my lewe wegvat, van my commitment tot my God nie. Was dit hierdie groot issue? Nee. Dit is nie eens hierdie verskriklike groot ding nie. Maar hy het hom voorgeneem. Ek gaan nie soveel kompromie aangaan. Ek gaan nie 'n 6% kompromie aangaan nie. Hy het hom voorgeneem. My vraag aan jou is, wie bepaal jou lewensstandaard? Hy het 'n lewensstandaard, Daniel, en sy vriende, wat hulle besluit om te handhaaf. Jy kan hom so daar neerskryf. Wie bepaal jou lewensstandaard? Wat die wereld sê, dit wat die koning sê, dit wat die groot mense in die paleis sê, die paleis van jou besigheid, die paleis, die een wat jy in die paleis gesit het. En ek sê, hy is die een. Die een wie jy koning gemaakt het in jou paleis, die paleis van jou leven, hy bepaal. En al was Daniel en sy vrienden in daar die paleis gewees, daar is nie een koning. En volgens die koning bepaal die levensstandaard, bepaal die levensstijl. Maak die saak wie wat doen nie. Of jy besluit, nou nie ek en jy nie, betekie so bykie, want ek my wil wip vir iemand, wanneer iemand nou nie iets lekkers gedoen het met my nie. Dan spring ek op die troon, en dit is ek op die paleis, en ek sê, wat is die lewensstandaard nou? Die lewensstandaard nou is, ek het die reg om my te wip, ek het die reg om dit te doen, en dat te doen, en jy het die reg om al hierdie goeikies te doen, en eers as het uitgesorteer is, en daar die persoon tot verantwoording geroep is, oor wat hy verkeerd gedoen het, dan is alles weer alright. Nee. Hy het hom voorgeneem. He purposed in his heart. He made up his mind. He determined in his heart. Nie toe die krisis kom nie. Nie toe hierdie fantastiese geleentheid in 'n negatiewe sin kom nie. Hoe gedetermineerd is jy? He determined in his heart. Hoe gedetermineerd is jy om jou commitment tot God, jou oorgawe tot God, jou lewensstyl volgens die woord te handhaaf? Mag God jou en vir my uitdaag. My boet, my sis, hoekom soek God daai type man, daai type vrou? Want konings moet die vrees van die Here op hulle lewe kry. Want al hoe meer is die arrogantie teen Christus met dit wat die wereldsysteme daar buite sê, al hoe meer gaan die arrogantie opstaan. En dit gaan gebeur al hoe meer in die eindtijd, dit gaan gebeur al hoe meer in hierdie seisoen. Maar dit moet opstaan, dit het daar opgestaan. Wat het gebeur? Julle sal buig, allemaal, voor die God. Julle sal buig voor hierdie naam. Julle sal buig voor hierdie beeld wat gemaakt is. Julle sal buig. That is what will happen. It was decreed. Dit was 'n bevel. Dit is vastgemaak. Hier is ook om 'n statuur. Hier is ook om 'n gesag wat opstaan. Maar wie kan bo daardie gesag staan? Die een wat eerstens in sy eie lewe die gesag aan God gegee het.
Die een wat hom voorgeneem het. The guy that made up his mind. That determined in his heart. Ek gaan nie erretjoekies in dit, in dat, in dat, in my hart toelaat nie. Klaar. Mag jy so 'n man wees, mag jy so 'n vrou van God wees. Amen. So goed, God berei daardie een voor. En toe Daniel, yes, toe hy hierdie gesindheid het, vers 9, en God het aan Daniel guns en barmhartigheid verleen, by wie? By die owerste van die hofdienaars. Wanneer jy staan in Christus Jesus, gaan God vir jou daai guns gee. Maar, vir wat? Want God het 'n plan. Hy gaan die guns en barmhartigheid, barmhartigheid met die woord van erbarming, praat van ek is hier om jou te help. God se praktiese hulp, dit is barmhartigheid. Barmhartigheid het daardie konteks in. God se praktiese hulp sal vir jou daar wees. God gee hom praktiese hulp volgens wat hy gedetermine het in sy hart. Deur dat hy guns het by die mense om hom. Vir wie hy nou die vraag moet vra, to accomplish what he decided. Vers 13. Daniel sê vir hierdie man, laat daarna, na al hierdie goedjies, wat ons nou gaan doen, die wortels en die water, laat daarna ons voorkoms en die voorkoms van die jongseens van die spys van die koning eet, deur u besigtig word, handel dan met u dienaar soos u bevinding sal wees. Dit is 'n man van geloof. Dit is my volgende vraag, het jy geloof in God se strategie vir jou lewe? Het jy geloof in God se strategie vir jou lewe. Wat se strategie volg jy? Die woord sê, doen dit en doen dit en doen dit en doen dit en dit sal gebeur. Al duisende klomp goed. Wat se geloof het jy in God se strategie? Of is dan net hierdie baie keer in die verlede nie meer hierdie stryd oor wat wil die Here hê moet ek doen? Wat is God se strategie? En as ek God se strategie het, great, ek het sy strategie. Nee, hoeveel geloof het jy in die strategie wat jy by God gehoor het? Hoeveel geloof sit jy in? Hierdie man sê, kom kyk, as my strategie nie gewerk het nie, maak met my wat jy wil. Maar dit is die strategie. Hierdie strategie sit ek voor jou neer. Jy het die gesag om te maak met my wat jy wil. En jy kan maak met my wat jy wil. So geloof het hy, dat sy strategie sal werk. Vers 17. En hierdie vier jong seuns, dis nog seuns, hallo, dis nog seuns. God het aan hulle die wetenskap en die verstand in allerhande geskrifte en wysheid gegee. Beteken nie, jy moet nie swat nie, vir die wat nog regtig jonk is hier. God het aan hulle wetenskap en verstand in allerhande geskrifte en wysheid gegee. God sal vir jou gee wat jy nodig het. God sal vir jou gee wat jy nodig het. Dit is nie vir jou om te sê, maar ek is nie in staat om dit te doen. Ek is nie so geleerd nie. Hier is hierdie vier jong manne. Julle kan kyk na ons voorkoms. Ons vat God se strategie. Hierdie is sy strategie. Maar wat se opleiding het ek in al hierdie dinge? Hoe is ek, hoe kan ek sê, uitgedaag oor al die kennis wat ek weet. God het 'n bonatuurlike ding gedoen. Dis nie dat hulle nie gestudeer het nie. Maar God het vir hulle dinge net oopgemaak. Vers 20. En in enige saak van wyse insig. Almal sê, enige saak van wyse insig. Nie enige saak van informatie, dat hulle was geniaal. Hulle kon al die informatie hê nie. Nee, enige saak van wyse insig, dat daar is insig wat ons nou nodig het, ons het praktiese raad nodig, hierdie ding moet geërf word, hierdie ding moet, daar moet 'n oplossing kom, daar moet 'n strategie kom, ons moet weet waarna toe volgende. En enige saak van wyse insig, waarin die koning, hulle, hierdie vier, ondervra het, het hy bevind dat hulle al die geleerdes en besweerders en sy hele koninkryk 10 maal oortref het. 10 maal oortref het. Hierdie jong manne, hierdie jong seuns, hierdie seuns.
met hierdie klomp professionele besweerders, 10 maal oortref. He determined in his heart, ek is een kant gesit vir God, ek sal staan saam met God, ek sal doen wat God vir my sê, mag die Heere my help, mag die Heere jou help, in Jesus naam, amen. Hoofstuk 2, ons gaan, ons skiep een klomp. Hier is ons hier die beeld van Nebukadneser in het droom wat hy gesien het, niemand kry die uitleg nie, vers 17, toe gaan Daniel na sy huis en maak aan sy drie vriende, sy metgeselle, die saak bekend wat, dat allemaal gaan geslag word, want niemand het een antwoord nie. En dat hulle wat moet doen? Dat hulle barmhartigheid van God van die hemel moes afsmeek. Hulle moes hulp afsmeek. Hulle moes intens bid, nie kerm nie. Hierdie afsmeek praat van, hulle moes een intense focus in hulle gebed hê, om te sê, Here, ons het u hulp nodig. Dit is ons soek, die barmhartigheid van God. Oor hierdie geheim, sodat hulle Daniel en sy metgeselle saam met die oorige wijse manne van Babel nie so ombring nie. Manne van Babel. Die manne van Babel. Onthou, hierdie was 'n klomp Babelse konings. Die konings van Babel, wat allemaal die een na die ander, gesê, daar is geen ander God nie. Niemand mag iets sê van die God van Daniel en sy vriende nie. Ons praat met die konings van Babel. Soveel antwoorde, my woed, my sis, moet jy verstaan. Gebed, gaan antwoorde bring vir die heidense konings. Gebed in die kerk, wanneer gebed reg verstaan word, wanneer ons verstaan die autoriteit van gebed, gaan ons met antwoorde vir die wereld kom. Gaan die wereld soek die antwoord by die kerk. Ja, in dit profeties gaan het ergens gebeur, maar meeste van dit, nadat alles intens begin skit het, nadat dinge so gebeur het, maar waar daar manne en vrou is wat bly staan, terwyl die ander buig, daar het die vriende van Daniel, die manne en vrou wat gaan bly staan, wanneer die wereld alles buig, voor wat ook al die vyand, wat ook al die wereld voor jou gaan sit. Daai manne, nadat hulle nie gebuig het nie, nadat hulle hulle lewens gewaag het, die kerk van Christus, daai kerk van Christus, en die wat deel is, van daai kerk, gaan sien, hoe die vrees van God net op die mense kom, en hoe konings, na hulle toe gaan kom, en sê, wat moet ons doen? Jy hierdie God met die antwoorde. Daar is geen ander antwoorde nie. Maar jy kan by een God hoor wat antwoorde het. Dit gaan gebeur. Hierdie boek is ontzaglik profeties vir die eindtijd. Sagarije was ontzaglik profeties oor die komst van Jesus en wat Jesus gaan doen. So ook Jesaja. Hierdie boek is ontzaglik rondom die eindtijd. Vir die eindtijd, kerk. Ons is waar. Oké. Wat het gebeur? God het gepraat. Daarop het, Daniel het toe gespreek en gesê, mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Hy toch verander die tye en die geleenthede. Hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat insig het. Kan ek ons so bietjie anders te lees, hy verander die tye, ek wil lees, hy toch verander die tye van die geleenthede, hy sit konings af en stel konings aan, hy verleen wysheid aan die wyse manne, hy openbaar ondeurgrondelike en verborge dinge, hy weet wat in die duister is en die lig woon by hom, u, God van my vaders, loof en prys ek, want u het my wysheid en krag verleen, en nou het u my bekend gemaak wat ons van u afgesmeek het, want die saak van die koning het u ons bekend gemaak. En ek wil focus het op so, want net daarna gaan hy die koning toe, en hy gaan nie die antwoord gee nie, hy gaan sê, daar is 'n God, hy gaan begin met, daar is 'n God, wat die antwoorde gee. Hy gaan nie kom met, ek het die antwoord nie. Die koning vraag, wie die antwoord? Daniel sê nie, ek het die antwoord nie.
Daniel begin met, I introduce my God to you. Mag jou leven in jou succes en jou antwoorden, niet begin bij die antwoord nie, maar mag jou leven altijd eerst jou God introduce aan die wereld, daar buiten. Interessant, Daniel begin, Daniel het toe gesprek en gesê, mag die naam van God geprijs word. My boet, my sis, wat ek nie die naam van God prijs, omdat ek al die antwoord het nie, maar mag jy en ek so leef, dat as ek die naam hoor, dan sê, die naam moet geprijs word, die naam moet geëer word. Dat die eerste ding is, wanneer jy die woord Jesus hoor. Selfs, ek het julle vertel van die getuienis van die man wat so gevloek het, die naam van Jesus die altijd, wat ek net besluit het, nee, dit gaan nie so werk. So as iemand sê, Jesus, moet jy vir hom kan sê, ja, dit is my koning, dit is my God, hy het jou baie lief. Onmiddellik bring jy eer. Wanneer jy die naam Jesus hoor, het jy een passie, die naam van Jesus moet geëer word. Die naam van Jesus moet geprys word. Jy is nie eers daar om die ons die vinger net te wys en te veroordeel nie, jy is daar om die naam van Jesus te prys. So wanneer jy die naam hoor, gee eer aan hom. Wees opgewonde oor daar die naam. Amen. Te veel my boete, my sis, sing ons liedere en hoor ons te veel in die verlede. Die naam van Jesus, sonder dat ons naderhand geraak word hier daar die naam. Ek wil amper sê, kom ons sing die liedere minder, kom ons sing net een lied, waar die naam van Jesus twee keer genoem word, en ons sit in, wanneer ons die naam hoor, staan daar een lof en een respect en een eer in ons op, wanneer ons die lied sing en ons hoor die naam van Jesus, en ons besef die ontzaglike voorreg ons het, om die naam te ken, wat die naam is bo alle ander name. Amen. Heere, gaan ons help. Amen. Hy sê in vers 28, toe die koning antwoord, sê hy, maar daar is een God in die hemel wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaakt, wat aan die einde van die dag sal gebeur. Nie ek nie. Hy, u droom in die gezichte van u hoof op u bed was dit. En hy sê wat het gebeur. Vers 30, en wat my betref, hierdie geheim is my geopenbaar, nie dier een wysheid wat in my sou wees, meer as in al die lewendes nie. Dis nie ek is slimmer as die ander klomp. Dis nie ek het meer wysheid as die ander nie. Al is dit volgens die feite waar. God het daai man en sy drie vriende baie meer wys, 10 maal meer wys gemaak as die ander. Maar hy sê, dis nie omdat ek iets meer weet as die ander nie. Maar, met die bedoeling, God het 'n plan, dat die uitlegging van die koning bekend gemaak sal word in die gedagtes van die hart, en dat u die gedagtes van die hart kan ken. Bring die focus op Godse agenda. Jy kan ons oor aan neerskryf as jy wil. Bring altyd die focus op Godse agenda. God geef jou wysheid, God geef jou insig, God geef jou talente, God geef jou vermoëns, God geef jou intellektuele kapasiteit, God geef jou fysische wat is skill, fysische vaardighede. Daar waar jy werk, daar waar jy bou, daar waar jy loodgieter is, daar waar jy wat ook al doen, hy geef jy die vaardighede, maar aan die einde van die dag, gaan jy sê, dis as gevolg van my God. En daar is sekere dinge wat jy jou voorgeneem het, jy gaan nie kompromeer nie. Jy gaan nie kompromeer op wie kry die eer nie. Jy gaan nie kompromeer op wie kry die eer nie. En soos met mekaar, halleluja, prys die Here, ons gaan aan, vers 47, die koning het Daniel geantwoord, nadat hy selfs geskrik het oor hoe dit absoluut van God af was, waarlik, julle God is die God van die gode en die Here van die konings en die openbaarder van geheimenisse, daarom was jy in staat om hierdie geheim te openbaar, nie Daniel, jy is, ja, maar jy is excellent man, ek weet nie hoe jy dit recht krij nie, nie, nie so iets nie, die koning, wow, oor jy het dan maar een fantastische God, wat al hierdie dinge kan doen,
Hy het nie eers in sy wow in sy mond oor hoe fantasties is Daniel. Ja, op die ouwend word Daniel geëer. Op die ouwend gee om hierdie positie, hy gee om hierdie kleed. Hierdie koning gee van dit, die volgende koning gee van dat, die volgende koning gee van dat. Elke keer as die volgende koning gestak is in iets, dan sê, met die vorige koning was daar een man, Daniel. Ek onthou nog sy getuienis. Kom ons roep om. Roep om. Die dinge gebeur en God is op die toneel. Mag dit so in die mond wees van jou baas, in die mond wees van sleutelfigure wat op jou pad gaan plaas, God op jou pad gaan plaas, mense wat jou kan intimideer, mense wat van jou sekere goed kan forceer, mag hulle weet wie is jou God. Amen. Oké, okay, hoofstuk 3. Die gouden beeld van Nebukadneser en die drie vrienden van Daniel. Oké, okay, hierdie drie mannen, hulle het toen nog niet gebuig nie, voor die beeld. Vers 16. Sadrach, Mesach en Abednego. Abednego. Nie Sadrach, Meelsak en Appel een oog nie, soos hulle een oog gesê het nie, ne? Bijna. Hulle het geantwoord en aan die koning gesê, ons acht het niet nodig om u hierop te antwoord, een antwoord te gee nie. Klink arrogant. Die koning sê, hoekom buig julle nie? Wat is julle probleem? Hulle is so oorgee aan God, hulle sê, ons hoef onszelf nie te verdedig. Ons is so veilig in God. Nie uit arrogantie nie. Ons hoef nie nou een antwoord te gee nie. Want het gaan nie oor ons nie. Ons hoef nie onszelf te verdedig nie. As onze God, wat ons dien, in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuur oond en uit die hand ook koning verlos. Maar so nie, as jy dit nie doen nie, laat dit u dan bekend wees. Ons wil graag u moet die volgende weet. Laat dit u bekend wees. Van die ander vertaling sê dit daai context van, ons wil graag hê u moet dit weet. Dit is nie u vraag nie, maar het is vir ons belangrijk dat u dit weet. Dat of ons God nou doen wat ons van hom vra, en of hy nie doen wat ons om vra nie. Of hy ons nou beskerm en of hy ons nou nie beskerm. Of dit fantastisch lyk hoe hy ons beskerm. En of het lyk asof hy nie daar sien, dat hy nie omgee nie en hy het jou nie beskerm nie. Laat het nog steeds bekend wees. Ek wil hy graag, jy moet het weet, dat ons dan nie buig nie. Ons sal voor geen ander God buig nie. Selfs as ons voel, waar is ons God wat ons sou beskerm het, wat soveel beloftes gee, dat hy ons sal beskerm. They determined in their heart, they made up with their mind. Oh, wie hierdie God is wat ons dien, is belangrijk vir hulle om te weet. Wat hy kan doen, ja. Mense moet weet jou loyaliteit, jou commitment tot jou God. Mense moet weet, wat is die type van loyaliteit wat jy tot jou God het? Ja, alles is nice, maar laat nou net hierdie ander goedjies gebeur. Wie het het eerste gesê? Een van die eerste boeken wat ons sien in die Bijbel. Job. Jou duivel het gesê, ja, alles is nice. Hy is God vreesend en hy doen al hierdie goed en hy doen al hierdie nice goed. Maar God, dit is omdat u hom so beskerm. Dit is omdat u hom so beskerm. Dit is al hoekom hy u dien. Dit is al hoekom hy by u staan. Maar watch net, vaar het weg. Hy sal sy rug op u draai. So erg het dit gegaan dat sy vrou selfs gesê het, vloek God en sterf. Maar Job het dit nie gedoen nie. Ja, hy het vraag gehad, ja, hy het foute gehad, ja, hy het redenerings gehad, maar hy het respect vir God gehad. Hallo? Die Heer het hom getoen, en vir hom gesê, hoe jy met my kan redeneer, jy het nie daar die reg nie. En ek en jy kan in so in redenasies ingaan in ons kop en in ons hart, waar eindelijk God vir ons sê, jylle ken ons, ek het dit so paar keer al genoem,
Toe God kom en hom antwoord. Nadat sy vriende nie van hom antwoord het nie, en hom los sy vrou weet nie meer wat om te doen nie. En hier kom die profeet, en nadat die profeet gekom het, kom God. En hy sê, Job, ek kom, en ek sal my omgord, my lender, en ek sal sit, en kom leer jy my. Ek wat die Here is. Waar was jy toe ek dit gemaakt het? Waar was jy toe ek dit gedoen het? So asof die Here nie verstaan, waar was Job nie? Want Job weet mos oor die antwoord. Hallo, pas op in ons redenasies en hoe ons redeneer, ne? Want daar jy en toe hy tot bekering kom, in hoofdstuk 42, toe sê hy, ek sit my hand op my mond, ek sal sit, kom u en onderrig u my. Wanneer die vrees van God op jou lewe is, dan is jy leerbaar. Dan is jy leerbaar, dan is jy oop. Dan is dit nie redenasies. Iemand sê iets en jy redeneer, of jy fight met die ou, of jy redeneer oor wat gesê is, en redenasies werk hierbo, en jy sit soos Job met al die goeikies, maar dan is jy in die gat, dan is jy alright, dan is jy bietjie dit, dan is jy bietjie dit, dan is jy okay, dan is jy nie okay nie. Hoekom praat God met hom oor die volstruis en oor die krokodil en al die goeikies en sê, sit jou hand op sy kop, dink aan die geveg, jy sal dit nooit weer doen nie. Hoekom sê hy die versie net so? God sê vir hom, jy sal nie eens redeneer met die krokodil nie. Het jy meer respect vir die krokodil as vir my? Jy sal nie my, die krokodil so hanteer soos wat jy my hanteer nie. Wat sy respect het jy vir die krokodil, my boet, my sis? En wat sy respect het jy vir God? Die vrees van die Here, wat so deurkom in Daniel, in die boek Daniel, het hulle voorgeneem, ons gaan ons God eer, ons gaan een respect vir ons God, ons gaan doen wat hy sê, of ons het verstaan of nie, dit is een geheim, dit is een sleutel vir die eindtijd, my boet my sis, want daar gaan miljoene goed wees, wat ek en jy nie verstaan nie, al hoe meer, gaan ons soveel goed nie verstaan nie, maar ons gaan sê, of ons nou uit die situasie uitgeruk word, of nie uitgeruk word nie, die wereld moet weet, ons staan saam met God, die wereld moet weet, ek het respect vir my God, ek vrees my God, en dit is wat jou behoue kan bly, laat bly, dit is wat jou gaan vasthou, die vrees van die Here op jou leven. Halleluja, amen. Op die ouwens moes hulle in die vuur gegooi word, nou ja, die ouwens wat hulle ingegooi het, hulle doodgebrand, en interessant, my boet, my sis, wat gebeur in die plek waar die wereldse vuur om jou is, wanneer jy in die wereldse vuur gegooi is, wanneer jy voel, die wereld gooi my, of die mense gooi my, of my vlees wil my gooi in hierdie wereldse vuur. Die koning sê, hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur, wandel sonder dat daar een letsel aan hulle is, en die voorkomst van die vuur lyk soos die van een gode seun. En die koning, al word jy in daar die vuur gegooi, moet die getuienis af, weet jy, die omstandighede het geen impak op die man nie. Die ding wat ons op hom gesit het, die druk van die wereld, die druk van die wereld, dit wat jou kan vernietig, het geen impak op jou nie. Dame, dit sê wie? Dit sê die intelligente koning. Dit sê die wereld daar buiten. En hulle sê, ons verstaan nie. Maar weet jy wat sien hulle nog? Die God wat saam met jou loop in die vuur. Die God wat saam met jou loop in die vuur. En ongelukkig vir ons, as ons nou maar so moet sê, gaan ons al hoe meer in die eindtijd, in een type van een vuur gesit word. Is dit nie Jesaja wat weer eens sê, as jy dier die vuur gaan, ek is met jou, sê die profeet Jesaja. Wat gebeur by Daniel? Precies dit. Hulle is in die vuur gegooi, hoekom? Weet, wanneer jy getrou is, dan gaan jy nie in die vuur land nie. Nee, wanneer jy getrou is, gaan jy dalk juist in die vuur land. mag God my en jou genade gee, om nog steeds bereid te wees, om te sê, ek gaan in die vuur, of God my nou red of nie, uit die vuur uit. Maar God wil baie keer ons in een vuur sit.
Een vuur wat hij niet voorbereidt, maar wat die wereld voorbereidt. Hij wil jou in die vuur zitten. Want hij wil die wereld wijs. Hij is met jou. Wees niet bevreesd, nie, want ik is met jou. Wees niet bevreesd, nie, want ik is met jou. Als je door die rivier gaat, ik is daar. Door die rivier gaan, ik is daar. Hij wil homself wijs. Maar hij wil aan die wereld wijs hoe hij als een pa samen met zijn kinders is. Hoe hij als een God samen met zijn kinders is. Hoe hij als een herder, Jezus Christus, die engel van Here, samen met die drie mannen daar in die vuur is. Het is belangrijk dat die mensen jouw God zien wanneer dit met jou rof gaan. Het is belangrijk dat die wereld jouw God zien wanneer dit met jou rof gaan. They determined in their heart, they made up their mind, what type of life they will have. Wat sê hierdie koning? Vers 28, hierdie heidense koning, hierdie koning van Babel. Daar het Nebukadnezar gesprek en sê, geloofd sê die God, geloofd sê die God van Sadrach, Mesach, Abednego, Abednego, wat sy engel gestuur het, wat Jezus gestuur het, en sy engele verlos het, wat hulle op hom verlaat het, en die bevel van die koning oortree het, hulle wat my bevel oortree het, en wat hulle lichame oorgegee het, om geen ander God te dien, of te aanbid nie, behalwe hulle God. Hy kan verduidelik, hy is excited oor hierdie God, as hy kyk na jou getuienis. Die wereld is excited oor jou God, of hulle jou God gaan dien of nie, hulle is excited oor jou God, as gevolg van jou getuienis, oor hoe jy optree daar by jou werk. Dat jy is veronderstel om net verop te wees, jy is veronderstel om dit, jy is veronderstel om verbrand te word in die omstandighede, jy is veronderstel om geskroei te wees. Dat selfs die wereld is bekommerd oor jou. Die koning was bekommerd, wat gaan gebeur met die drie? Want hulle het so wysheid gehad. Hulle het so wysheid gehad. Vrees jou God. Staan in die vrees van Here. Hê respect vir jou God. En die wereld sal 'n getuienis hê oor God as gevolg van jou lewe. As gevolg van jou lewe. Amen. Is julle nog hier? Ons gaan nie tot hoofstuk 12 nie, ons gaan tot hoofstuk 6. Daar sê, halleluja. Daarom, vers 29, daarom word deur my bevel gegee, wie? Hierdie heidense koning, koning van Babel, word my, deur my bevel gegee, dat enige volk, nie net my volk, enige volk, nasie of taal, wat oneerbiedig spreek oor die God, van hierdie drie manne, stikkend gekap en van sy huis een mishoop gemaak sal word, omdat daar geen ander God is wat so kan verlos nie. So sê die heidene, so sê die wereldorganisatie, hierdie is soos die wereldorganisatie, hy het gesag gehad oor nasies, my sis, hy was the big shot van die bekende wereld in die tyd. So sê hierdie wereldorganisatie, daar is net een God. Die wereld gaan sê, wie is God? Al hoe meer, daar gaan net een God wees. Daar gaan een koning van Babel wees. Daar gaan een koning van Babel wees, my boet, my sis. Babylon will be established. That's it. Maar aan die einde van die dag gaan Babylon buig en sê, elke knie sal buig, elke tong sal bely. Dat Jezus die Heere is. Amen. Maar God wil hê dat Babel moet kan buig. So hy, let the world have his day. Let the Baal prophets have their day. En denk hulle kan dit, hulle is die een. Maar hulle gaan moet buig wanneer? Want God kom terug nie vir 'n bruid wat wegkruip in 'n hoekie nie en bang is nie. God kom terug vir 'n triomferende bruid, skoon heilig, who made up their mind. What will be their lifestyle? Wat gaan hulle lewensstandaard wees?
vir daardie bruid kom hy terug. Hallo, maar vir daardie bruid kom hy en hy wil daar wees, hy wil daar wees, in die oomblikke wanneer hulle daar staan, maak vir hom, daar wil hy wees en homself manifesteer in die vuur. Daar wil hy wees om die leeuwse bekke toe te maak. Jy het niks te sê nie. Jy het niks te eet nie. You cannot eat from my child. You cannot eat from the church. Jy gaan nie eet van my bruid nie. Dit gaan nie jou tot voordeel wees nie, verskerende leeuw, die duivel wat rondloop soos 'n brandende leeuw. Brandende leeuw. Hallo? 1 Petrus 5. En God kom, en hy gaan toemaak, daai bek. Julle sal nie eet, julle sal nie voordeel trek van my kerk nie. Daai dag kom, my broer, my sus, maar mag God ons die genade gee vir 'n sekere lewenstyl, want dis aan die ander kant van die lewenstyl, waar ek deur soveel dinge baie keer sal gaan, dis eers daar, wat jy daai krag sal sien. Want ek en jy kan bid, dat hulle ons nooit sal vang, dat ons vinnig om die hoekie hol, en daar nie buig nie, achter die muur staan, want dis 'n privaat ding, ons moet respekteer, dit wat hulle glo, en dis wat ons glo, ons hart op gauw om die hoekie, Sadrag, Mesag en Abel Enoch, en daar staan ons, ons buig nie. Hallo? Voor allemaal, vir allemaal om te sien, sê ons, ons sal nie vir die koning luister nie. Ons wil hê, allemaal moet het sien. En dit wat die koning nie is voor gevra het, as verantwoord nie, wil ons ook sommer vir hom laat weet. Dit is vir ons belangrik dat hy weet, wie is ons God. En hoe ons sal staan vir hom. Nie hoe ons hier so staan, koning, om jou te veroordeel, jy gaan brand in die hel nie. Nee, maar ons wil hy moet weet, wie is hierdie God, en hoe ons saam met hierdie God staan. Alright, hoofstuk 4. Koning Nebukadneser en al die volke, al die nasies, al die tale, wat op die aarde woon, mag julle vrede groot wees, hoekom? Dit behaag my, dit is vir my 'n vreugde, anders sê, it's a pleasure, dit is vir my 'n plesier, as koning van Babel, as hierdie wêreldse goddelose koning, is dit vir my 'n plesier, dit behaag my, dit is vir my 'n vreugde, sê die anders, om die tekens en wonders wat die allerhoogste God aan my gedoen het te verkondig. Hoe groot is sy tekens, hoe magtig sy wonders, sy koninkryk is 'n ewige koninkryk en sy heerskappy is van geslag tot geslag. Wanneer was het alweer vir jou 'n vreugde om dit te kon sê? Wat hierdie Babelse koning sê, die nasies moet het weet, elke volk op hierdie aarde, ek wil net vir julle sê, ek is excited, dit is vir my 'n vreugde, dit is vir my 'n plesier om dit te kan aankondig, om dit te kan verkondig, om dit te kan verklaar, om hierdie getuienis te kan gee. Dit is vir jou, my broer, my sussie, 'n plesier om te getuig oor Jesus. Dit is vir jou 'n voorreg, dit is vir jou 'n vreugde om te kan praat, wie is jou God, en dat die wêreld dit moet weet. Hoofstuk 4, daar sê ons gaan na vers 25. Wat is dit nou? Net nadat dit gebeur het, is dit great, dit gaan great, my broer, my sussie, met my en jou kan het great gaan, maar weet jy, dan kan ons op een stadium kom en dan fokus ons so bietjie te veel op onsself. En hier kom 'n beeld, en weet jy, Daniel het nou al hierdie nice goed gesê vir die koning, van soveel goed, en sy getuienis is nou so nice, al die goedjies loop nou so mooi, die Heere gaan daarom seker nou nie iets lelik sê vir Nebukadneser nie, want ek bedoel Nebukadneser, hierdie koning van Babel, hy het dan God geloof, en hy het een verskrikkelike lot guns gegee vir hierdie Daniel en sy vriende, en geleenthede, en rykdom, en blessings, en alles gegee. En hier so kom een beeld, en Daniel het hom voorgeneem sy levensstandaard, he made up his mind, ne? Hoofstuk 1 vers 8.
En hy verklaar aan die koning die beeld. Koning, dit is tyd om baie opgewonde te wees. Hulle sal u, o koning, uit die mensdom verstoot en die woning sal saam met die diere van die veld wees. En hulle sal u soos die beeste plante laat eet. En u sal deur die dou van die hemel nat gemaak word en sewe tydperke sal oor u heen gaan. Nice! Totdat, hopefully, koning, totdat u erken dat die Allerhoogste mag het oor die koningskap van die mens en het gee aan wie hy wil. Totdat u dit sal erken. Daai dag gaan kom, my broer, my sis. Daai dag gaan kom. Daai dag gaan kom. Maar mag dit nie die hoogmoed in my en jou wees, wat soos het hier nou maar moet gaan gras vreet nie. Want ons gee nie die eer aan God nie. Want hy het wysheid gehad. Hierdie man het 'n getuienis gehad. Hierdie Nebukadneser, come on. Hy het nie soos die ander gode, en ek bedoel die ander konings van Babel, aangegaan en net, dit het nie oor net homself gegaan nie. Hy het so 'n eer aan God gegee, so 'n erkenning aan God gegee, so 'n erkenning gegee aan die manne van God, Daniel en sy vriende. Come on, jy sit met hierdie fantastiese getuienis, en op 'n stadium, gaan het bietjie te veel oor jouself. Hoe werk hoogmoed? Buig voor my. Nee, hoogmoed is, die fokus is te veel op my. Of ek nou minder waardig voel, of ek meerder waardig voel, of ek voel ek kry nooit die goedjies reg nie, of ek voel ek kry altyd die goedjies reg, of het nou af is of op is, beide kante toe, die fokus te veel op my, noem ons hoogmoed. Al voel jy minder waardig, die root is pride. Want hoogmoed is my. Ek wat onregverdig behandel is. Ek weet nie of die gesegde daar vandaan kom, nee, laat hy nou maar gaan gras vreet, jong. Ek weet nie of die gesegde vandaan kom nie. Daar kom het vandaan af. Maar, dan wil die Heere ons spuit, dan wil die Heere ons straf. Nee. Dan gaan ons die ding en ons voel, ons vreet gras en ons voel jammer vir onsself en ons blameer ander en het is dit en is die vervolging en het is die dat. En intussen as jy by die Heilige Gees gaan uitkom, gaan God sê begin my loof. Gaan die Heere vir jou sê, begin om my te loof. Begin op my te fokus. Begin om my te eer, ten spuite van wat ook al. Maar meer reën nie oor die gras wat jy moet eet nie. Want jy is soos 'n bees aangaan. Hallo? Soos met mekaar. Wanneer verander het, toe hy besluit. Ek gee aan God die eer. Die fokus is nie op my nie. Met sukses wat gebeur het. Die fokus is op God. Is ons met mekaar? Oké. Okay. Wat het gebeur? Vers 36. In die tyd, dis nou na die tyd, het my verstand in my teruggekeer. Wanneer het jy verstand, my boet my sis, as jy verstaan, dit is eintlik God alleen wat alles doen. Dan het jy verstand. Sonder dit is jy stupid. As jy wil baie stupid wees, is dit wanneer jy dink jy is baie slim. Maar aan God nie die eer gee nie. Wie is die een wat verstand het? Is die een wat besef, daar is God wat jy in die aarde gemaak het. Die sê en alles wat daarin is. Dit is die ou met verstand. Voor my verstand het na my teruggekeer, en wat die eer van my koningskap betref, my majesteit, al hierdie goed, my glans, al hierdie goed het teruggekeer, en my raadsmanne en my maghebbers, wat het my weer opgesoek, en ek is in my koningskap herstel, en buitengewone grootheid is aan my toegevoeg. Ek kon terugkeer, en dit wat great was. Daar was herstel, daar was toegevoeg. Maar wat nou? Nou, wat doen ek nou? Nadat al hierdie goed herstel is, en al hierdie fantastische goed daar is, vers 37, nou prys ek, en ek roem, nie myself nie, en ek eer, nie myself nie, die koning van die hemel, al sy werke is waarheid, en sy paaie is reg, en hy kan verneder, die wat in hulle trotsheid wandel. 3, wat jy kan neerskryf, sy werke
sy weë. Sy werke is waarheid. Sy weë is reg. Of jy sy weë verstaan. Of jy sy werke verstaan. Sy werke is waarheid. As jy na sy werke kyk, kan het jou vry maak, want het is waarheid. Waarheid maak jou vry. Sy weë, al verstaan jy nie, is reg. Al voel het vir jou so. Al voel het vir jou, jy gaan so deur en hoe werk die Here? Sy weë is reg. En hy kan. Ek wil sê, dit is waar, dit seker vandaan, God is able. God is able to bring down everyone that walks in pride. God is able. Hierdie goddelose koning, wat moes gaan gras vreet soos 'n dier, omdat hy die fokus op homself gehad het. Hy kom en hy sê, God is able. God kan doen wat ook al hy wil. Hy kan doen wat ook al. Sy werke, sy weë. En hy kan doen wat ook al hy wil. God is able. Kom ons sê, God is able. Hy sê, sy roem is in die koning. Sy roem is in hom. Ach, ons is hoofstuk 5. Tweede laaste. Nou is het weer die volgende koning. Dit was nou die koning Belsasar. Hierdie was nou Belsasar. Nee? Soos met mekaar. Die man het die skrift in die muur gesien. Ons moet versigtig wees met die gesegde. Ons het baie christelike gesegdes, het ek al hoe meer begin agterkom. Jank, die skrif is teen die muur. Dis wat gaan gebeur. Wees versigtig, die skrift in die muur was nogal bietjie rof gewees. Hallo? Dit is die uitleg van die woord. Mene, God het dit die koningskap getel en daar is een einde aan gemaak. Tekel, u is die weeg, is op die weegskaal geweeg en te lig bevind. Peres, u koninkryk is verdeel en aan die meders en perse gegee. Eersteen, is getel. Wat is die kwantiteit? Wat is die vrugbaarheid wat jy voortbring? Quantity. What is it that you can produce? 30, 60, 100-voudig is jy veronderstel om vrugbaar te wees. Twee talente moet 4, 5 moet 10 word. Daar is 'n vrugbaarheid wat God van jou vereis. Dit is getel en dit is nie gevind nie. Tweede een. Op die weegskaal geweeg, te lig bevind. Waar is die diepte van jou? Waar is die kwaliteit? Where is the substance of your life? Where is the quality? Eerste een, die kwantiteit is nie daar nie. Die kwaliteit is nie daar nie. En laaste een, jou autoriteit is weggeneem. Jou koningskap is gegee is aan ander. Jou koningskap is gegee aan ander. Jou autoriteit, saam met God, is weg. Is dit nie die man met die twee, met die een talent? Daar was geen kwantiteit, daar was geen vermeerdering, daar was geen kwaliteit in hom as een dienskneg nie. Nee, die man met die een talent. Daar was geen kwaliteit in hom as een dienskneg nie, want daar was geen kwantiteit, daar was geen vermeerdering nie. En op die ouwe en, die ander, oor 4 stede het hulle autoriteit gekry. Oor 10 stede het die man autoriteit gekry wat 5 talente gehad. Die ou met die 1 talent, al die autoriteit is weggeneem. Vat selfs dit wat by hom was en gee dit aan die een wat 10 talente gehad het. Hoekom? Dis klink onregverdig. Die man wat weet hoe met geld werk. Die man wat vir autoriteit verstaan. Die man wat getrouheid verstaan, wat 5 talente gehad het, wat 10 nou het. Ek kan hom vertrou met die talent. Dis wat God sê. Dis nie, sure, klink so onregverdig, hy het al klaar 10. Hoekom het hy nou nog een hee van die man? Ah, die Heere gaan ons help, laaste een. Daniel in die leeuwkuil, daar het ons om. Vers 4. Wie is dit nou? Nou is dit weer een ander koning. Want die een het gesterf, Hier is nou koning Darius. Toe het hierdie Daniel bo die ministers en die landvoogte uitgemunt. Daar was 'n ander gees, 'n uitmuntende gees. Omdat
'n voortreffelike gees in hom was. Daarom was die koning van plan om hom oor die hele koninkryk aan te stel. My boet, my sis, is hierdie fantastiese, fantastiese geleentheid vir jou. Jy het jou gawe het vir jou ruimte gemaak, jy is getrou gevind voor die Here, jou karakter, jou lewensstyl, jou als, mense erken jou God. Hallo, en hier so kom, hierdie versoeking vir hierdie man, hierdie ontsaglike suksesvolle man in Christus. Ontsaglike getuienisse wat hierdie man het, waar die vorige konings God begin vrees het, en hulle hand op hulle mond gesit het, as een volg van sy lewe. Hier kom hierdie man, en hy gaan aangestel word, oor die hele koninkryk man. En toe, toe sê die ouwens, weet jy, ons kry niks fout in hierdie ou nie. Mag die duivel frustreerd wees met jou. Hy kry net nie die oopdeur nie. Ach, Here help my. Ja, ons moet nog lekker groei. Ek weet, ons gaan nie perfect wees. Maar mag die vijand nie die oopdeur kry nie, want in spite van ons foute, jy bring die foute, die swakhede voor die Here. Sy genade is vir jou genoeg, dis sy vermoë is vir jou genoeg. Ne? Sy vergifnis is daar vir die foute, maar hardloop na die kruis. Hardloop, dat jy verstaan om beskermd te wees deur die bloed, in spite van al ons foute. Ons gaan foute maak, dit gaan nie oor, hy was foutloos nie. Maar het was so 'n man van gebed, van die begin af. Toe hulle nie die antwoorde het nie, toe sê hy vir hy vriende, julle gaan nou bid, julle gaan Godse aangezig soek, ek gaan Godse aangezig soek, hoekom, want Daniel sê, ek glo in gebed, ek weet ons gaan antwoorde by God kry, maar dan moet ons in gebed wees, hierdie manne, hierdie ouwens wat weet van, daar in die begin, seuns, hierdie man of power for the hour, nee, gaan verneder jou voor God in gebed, is nie vir die ou tannies eerstens nie. Is vir die jong man. Is 'n man wat sy mind opgemaak het. Ek wil met statuur staan. Dat konings God begin vrees as gevolg van my getuienis. Een van die key ingredients van die man is 'n man van gebed. Hulle kry niks teen hierdie ou nie. Hulle is frustreerd man. Hulle is jaloers op hom. Hulle is frustreerd met hom. Dan sê vers 6, dit sal nou nie daar nie, maar vers 6, daarop het die manne gesê, ons sal teen hierdie Daniel geen enkele grond vir 'n aanklag vind nie, tensy ons dit teen hom vind in sy godsdienst met sy God. Het hulle om bykie mooi dopgehou, daar vers 11, en net toe Daniel verneem van die bevelskrif wat geskrywe was, het hy in sy huis gegaan en hy het in sy boekkamer vensters gehad wat oop was, hallo, toe. Hy het hulle toegemaak om te bid. Hallo, hy het hulle bietjie oopgehou, né? Wat oop was in die rigting van Jerusalem. En hy het 3 maal op 'n dag op sy knieë geval en gebid en lofprysinge uitgespreek voor sy God, net soos hy tevore gedoen het. Toe hy besluit, nog gaan ek nog steeds so doen. Ek gaan nie eens die vensters toemaak nie. Die venstertjies gaan nog steeds oop wees. Want ek lofspreking. Hallo, is ons met mekaar uitspreek tot God. Nou ja, die man is duidelijk gevang. Oké, en die koning moes hom toe nou maar in die leeukuil gooi, nee. Toe die koning bevel gegeen, hulle Daniel gebring en in die leeukuil gegooi, die koning het begin spreek en vir Daniel gesê, mag jou God wat jy gedurig deur, allemaal sê gedurig deur, kom ons sê, gedurig deur, gedurig deur wat? Gedurig deur kla, gedurig deur is ek negatief, gedurig deur is die versoeking daar, gedurig deur is ek depressief, gedurig deur is daar iets wat ek moet veg, nee. Mag jou God wat jy gedurig deur vereer, jou verlos, nie die wêreld kyk na jou en sê, ek sien jy is 'n Christen nie, nie, hulle sien jy is 'n Christen nie, hulle sien jy eer jou God die hele tyd is jy bezig om jou God te eer. That's a testimony. Mag jou God jou, wat jy gedurig deur vereer, jou verlos, hy bless hom met, mag Christus oor jou skyn. Die wêreld kyk na jou, en hulle voel eintlik skaam, om daai ding vir jou te kom sê, maar
hy sê, mag God jou seën. Die God wat ek nie as dien nie. Die klep hy is gebring op die opening. Vers 21, die koning het was heel gestres die aand. Hierdie heidense koning was die hele aand gestres. Ok, hy het haastig die oggend vroeg na die leeukuil gegaan en toe hy nader kom na die kuil het hy met 'n droewige stem aan Daniel geroep. Die koning het gespreek en aan Daniel gesê, Daniel, kneg van die lewende God, ek weet jy is 'n dienaar van God, ek weet jy dien die Here. Kneg van die lewende God, was jou God wat jy gedurig die vereer in staat om jou van die leeu te verlos? En Daniel het die koning gespreek en gesê, my God het sy engel gestuur en die bek van die leeu toegesluit, so dat hulle my geen leed aandoen nie, omdat ek voor hom onskuldig bevind is, en ek ook teen u ook in geen onreg gedoen het nie. Geen onreg gedoen het nie. My moet my sis, die bekke van die leeu, wat ons net nou gesê het, 1 Petrus 5, die vijand loop rond soos 'n brandende leeu, en soek wie hy kan verslind. Hallo. Maar 4 verse voor dit begin hy met wat? Verneder jou onder die kragtige hand van God. 'N groot fundament van gebed is nie wanneer jy stres dan kom jy in gebed nie en as 'n klik het 'n klik en as 'n wat trek of 'n ATM kom in gebed dan gaan jy nie. Die eerste essensie van gebed is ek verneder my voor God. Nie I'm in shame nie. Verneder het te doen met ek wil u eer, nie myself. Die fokus is u. As ek in gebed voor u kom, is die fokus u. Die fokus is nie, ek soek 'n antwoord nie. Die fokus is u in gebed. Verneder jou, my boet, my sis, voor die kragtige hand van God. Hoekom? Want jy het 'n respek vir jou God, jy het 'n eer aan jou God. Jy weet, by hom is die wysheid en by hom alleen. By hom is die antwoord en by hom alleen. En daarom, buig jy voor hom. En is die een wat dit verstaan, hoe om dit te doen. God kom en hy sal die leeu se bekke sluit. Hy het hulle nie uitgejaag nie. Hy het nie 'n tou ingegooi en vir meneer Daniel uitgehaal nie. So om jou gaan die leeu nog kan lê. Om jou gaan daar nog leeu wees, my boet, my sis. Om jou gaan daar leeu wees, maar die leeu se teenwoordigheid in jou lewe is die grootste getuienis wat maak dat daai koning weer een sê, daai koning ook, soos die vorige koning, as gevolg van Daniel se lewe, wat daai koning ook gaan sê, daar's geen ander God. Hoekom? As gevolg van die leeu wat om jou lê, as gevolg van die leeu in jou lewe, as gevolg van die vuur waarin jy geloop het, en ten spyte van die vuur, en ten spyte van die leeu, staan jy met hierdie getuienis. Halleluja, hallo, as jy hier, is ek hier, oh, mag God ons help, maar dat ons hier daar inspring, en hierdie leeu, laksa, ons is reg om hierdie leeu te tackle. Halleluja, the battle belongs to the Lord, as ek reg onthou, sê die skrif, selfs die leeu, en dan kom hulle bekke gesluit, hy het nie eens 'n fight met hulle gehad, hy het nie, stil, jy het niks te sê nie, jy het niks te sê, jy my kneg nie, jy het niks te sê nie, God kom, en hy stel vir Job, en hy sê, maar bid vir jou vriende, want hulle het verkeerd gepraat van my, bid vir jou vriende, want hulle het verkeerd gepraat, mag jy nie 'n vriend wees, wat verkeerd praat, hallo, so, my moet my sis, God gaan jou help, God gaan my help, amen, maar mag die getuienis daar wees, dat jy nie daar sit in stress, dat hierdie leeu moet weg nie, kyk mooi, God sluit daai bek, dit kan jou nie raak nie, daai vuur kan jou nie skroei nie, daai woorde, besluit jy dit, ek gaan nie offense vat, met daai woorde nie, ek gaan nie dit persoonlik vat, wanneer ek afgekraak word, ek gaan nie in 'n ding ingaan, wanneer daar achter my gepraat word nie, die bekke word gesluit, deur dat mense nie sleg van my praat nie, nie, dat het nie 'n impak op my lewe het nie, dat het my nie verslind nie, dat het ek nie gevreet word daardeur nie. Amen. Wat sê hierdie volgende koning?
Toe koning Darius en al die weer aan al die volke, nasies en tale wat op die hele aarde woon. Hoor julle? Hierdie ouens was die big shots nog al die pad. En al hierdie ouens het hy gesê, mag vrede, julle vrede groot wees. Deur my word bevel gegee. Julle kan kies. Jou own human right. Nee, geen human right hier nie. En my word bevel gegee, dat hulle in die hele magsgebied van my koninkryk moet bewe, en moet sidder. Jy moet bewe, jy moet sidder. Nie weghardloop, daai weg, daai ene nie, maar respek. Voor die God van Daniel, want hy is die lewende God, en hy bestaan in ewigheid, en sy koninkryk is een wat nie vernietig kan word nie, en sy heerskappy duur tot die einde toe, hy verlos en red, en doen tekens en wonders in die hemel en op die aarde, hy wat Daniel uit die mag van die leeus verlos het. Want wat? Want die heidense koning het gesien, wat God in jou doen, en deur jou doen. Van die wereld waar God jou instuur, daar waar hy jou gaan plaas in die wereld, wil hy op die lippe van die wereld hoor, sy eer, sy lof, en daarvoor het hy die mens gemaakt, of hulle hom gaan dien of nie, hy wil hoor dat hulle hom sal eer, en daarvoor vertrouw hy jou, dat jy so sal lewe, dat hy die eer kry, that you've made up your mind, jy het jouself voorgeneem, jy het dit in jou hart voorgeneem, jy gaan 'n sekere lewensstyl hê, dat die wêreld om jou nie anders te kan, as om te verklaar, there's one God, and that is that God, of that Christian God, van die kerk van God, die God van die kerk, die God van die kerk van Christus, ja, daai kerk, se God, het is die enigste ware God, Heilige Gees, ons het u hulp nodig om dit vir ons prakties te maak. Ons het u hulp nodig om ons waarlik te help in dit, Here. En so bid ek vir myself, ek bid vir elkeen hier, eerstens dat u ons sal vergewe, Here, daar waar ons nie u altyd geëer het nie, Here. Vader, maar ek bid vir die vrees van die Here, 'n respek, 'n eer wat op ons sal kom, soos wat ons kies om onsself te verneder voor u en voor u alleen, Here. Kom en doen dit, Here, because through the Holy Spirit, in die naam van Jesus, deur die bloed van Jesus, wil ons vanmorgen daar die keuse maak. Ons neem ons voor in ons hart, dat het sal u wees en u alleen. Ons gaan onsself nie verontreinig met die wêreld nie. Here, in elke klein dingetjie, asseblief, Here, help ons om te deel met daar die klein goedjies in ons lewe. Dat ons sal staan, we want to purpose in our heart. We want to determine in our heart. We are making up our minds this morning. It will be you and you alone. Dankie dat u ons daar die kapasiteit gee. In Jesus naam. En daar die naam alleen. Laaste punt. Van hoofstuk 7 af. Hierdie man. God het hom gebruik in die een koning. Na die ander koning van Babel. In die eindtijd. My boet my sis. Gaan die koning van Babel sit, hy gaan sit op 'n troon. Hallo? En God gee hierdie man, vat hy hom van hoofstuk 7 af in 'n nuwe dimensie in, om te praat tot die koning van Babel in die eindtyd. Met al die koninkryke wat gaan volg, al die goedjies wat gaan val in die toekoms, hoe dit gaan lyk tot in die eindtyd. En hy het hierdie kapasiteit om te praat, tot die koning van Babel, wat gaan heers, nie net in daai tyd oor al die volke, maar wat in die eindtyd sal heers, as 'n een staat, as 'n een wêreldorde, dat hy in die gees profeties kan praat, oor daardie tyd, wat sal gebeur. Ander dag, sal ons praat oor, maar, dis exciting. Amen. Ja man, dis exciting. Kom ons vat jouself so en sê, ek is 'n man van God, ek is 'n vrou van God. Ek het my voorgeneem. I made up my mind. Ach, Laurens, jy ook sommer. Vat jou sommer so self, ons wacht, daar sê. Maak nie so. Daar sê. I made up my mind. I purposed in my heart. It will be God and God alone. Amen.